Vandag maak ek sulke lekker krumped mushrooms. So as jy bietjie vreedsaam wil wees, kom kyk hoe maak ek dit. Ek om lekker krumped mushrooms te maak, gaan ek hierso so 3 koppies melk in 'n koffiebeker ingooi. En dan gooi ons net 3 koppies melk in die bak in om mee te begin. Klaar 3 koppies melk ingegooi het, dan vat ons 2 eiers en gaan ons 2 eiers bygooi. En dan gaan ons dit net goed deurmeng. Okay, wanneer jy nou jou eiers mooi deurgemeng het, dan vat ek sommer so 2 teelepels gewone tafelsout, dan 2 teelepels tafelsout daarin gooi en dan 2 teelepels bakpoeier. Okay, wanneer jy nou jou sout en jou bakpoeier ook deur mooi gemeng het, dan gaan ek sommer hierso in met braai spices, hierdie Heroes braai spices. Jy kan enige spices van jou keuse gebruik en tot op jou eie smaak ook doen. Dan gaan ek dit deurmeng en dan daarna gaan ek so 5 koppies koekmeel ook deurmeng. Ek het sommer klaar 5 koppies hierso ingegooi. So dan gaan ek hulle net so stelselmatig ingooi en dan deurmeng. En dan weer stelselmatig ingooi en deurmeng tot wat jy 'n dikkerige deeg het. Okay, ek het toe net 4 koppies meel nodig gehad. So as hy about so lyk, soos daardie lekker bietjie dikkerige deegie is. Dan gooi ons ons mushrooms by die mengsel in. By die mengsel in. Vat jy vir jou 'n lepel en meng julle net mooi deur. Dan meng jy al die mushrooms deur daardie deeg. Elke mushroom gedek is met jou deeg. Nou om die mushrooms lekker crispy te kry, gaan ons sommer maar net gewone broodkrummels. Ek het self die broodkrummels gemaak wat ek in die food processor 'n paar snytjies brood ingegooi het. Ek het so about 8 snye brood gevat. Dan gaan ek hierso chili flakes by, hierdie is 'n chili explosion wat ek net by hom gaan by die broodkrummels gaan bygooi tot wat hy lekker gespice is. En dan gaan ek my mushrooms dek met die broodkrummels. Wanneer jy klaar jou broodkrummels lekker gespice het met wat ook al spices jy wil wat meer spice, dan vat ek nou maar net die mushrooms wat ek al klaar gedek het met die deeg en dan haal ek hulle uit tot wat ek die meeste van hulle uitgekry het. Nou het ek hulle hier binne ingepak. Dan vat ek my broodkrummels en dan gaan ek hulle oral oorgooi tot wat al die mushrooms lekker bedek is met hierdie broodkrummels. Wanneer hulle nou so lekker bedek het soos daardie, jy kan hulle vat en hom so 'n bietjie skud ook, dat jy seker maak hy's reg rondom, oral so lekker bedek met die krummels, dan gaan ons hulle diep fry. Wanneer jou olie lekker warm is, ek het my olie gesit so op 'n medium hitte sodat hulle mooi gaar kan word. Want as jy hom te hoog sit, gaan hy buitekant om bruin braai en dan gaan jou goed nooit gaar word nie. So dan braai hulle tot wat hulle mooi lekker bruin is. Okay, wanneer hulle so mooi bruin is soos daai, dan kan ons hulle nou maar uithaal. Ek sit hulle in 'n strainer in, waar die ergste olie net afdrup. Jy kan hulle in bakpapier insit, net soos wat jy wil. Ek sit dit nou maar in 'n strainer in.